Goeiemôre. Dis Donderdag die 15de. Ek wil jou vir 'n oomblik stil maak. Nie om iets by te leer nie, maar om jou te herinner aan iets wat jy dalk vergeet het. Christendom is nie 'n godsdiens nie. Dis 'n verhouding. Jesus het nie gekom om vir jou 'n lys te gee nie. Hy het gekom om jou hart terug te wen. In Johannes 17 vers 3 sê Jesus selfs: "En dit is die ewige lewe, dat hulle U ken, die enige waaragtige God en Jesus Christus wat U gestuur het." Nie dat hulle reg leef nie, nie dat hulle alles reg kry nie, maar dat hulle my ken. In Jeremia 9 is daar geskrywe: "Laat hy wat roem, roem hierin dat hy my verstaan en ken." Godsdienst sê probeer harder. Jesus sê kom nader. Die Fariseërs het alles uiterlik reg gehad, maar hulle harte was ver van God. En dan kom Jesus. En hy eet saam met sondaars. Hy praat met vroue in die openbaar. Hy noem God Abba, sy pappa. Openbaring 3 vers 20 staan daar geskrywe: "Kyk, ek staan by die deur en klop." Hy klop nie aan jou godsdiens nie. Hy klop aan jou hart. En die woord wat Jesus gebruik het vir ken is die Griekse woord ginosko. Dis nie kopkennis nie. Dis nie inligting nie. Dis intimiteit, vriendskap en nabyheid. Kom ons bid saam. Abba Vader, ek wil U nie net volg nie, ek wil U ken. Nie net praat oor U nie, maar met U wees. Dankie dat U my nie roep na godsdiens nie, maar na 'n verhouding met U. Breek die mure van prestasie en pretensie af, my Here, en trek my hart terug na U toe. Ek wil wandel met U. Ek wil leef as U kind, nie in vertoning nie, maar in liefde. In Jesus naam. Amen. En moenie vergeet nie. Jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Moenie net lyk soos 'n Christen nie, wees in verhouding met Christus.